Goeiemôre mense. Ons het Jacques Potgieter hier, baie opgewonde om weer met julle te deel vandag. Dit wat die Here op my hart gelê het. Ek sit vanmôre so in die bed, ek sê vir my vrou, ek verlang so aan my mense, ek verlang om met u te sit en met u te deel van aangesig tot aangesig. Maar weet u, terwyl ons dit nog nie moontlik vind nie, gaan ons so live bly en ons gaan so met mekaar ontmoet. Ons gaan wel later ook sou dinge herstel, gaan ons steeds live bly terwyl van u wat ons gemeente is, môre elkeen van u wat tog deel van ons gemeente is, al sit u ver. Baie dankie ook. Ek wil ook graag vanmôre terwyl ons nou vir 'n paar mense wag om live te gaan of om op te gaan, wil ek vir u vra, share gerus die boodskap asseblief mense so die evangelie kan uitgaan. Maar ek wil ook baie dankie sê vir elkeen wat bydra maak vir ons bediening, elkeen wat ons help, elkeen wat ons arm sterk hou in hierdie tyd. Soos jy weet, meeste van ons kerke en baie mense trek op die stadium bietjie swaar as gevolg van omstandighede wat ons nie kan kerk hou nie. Baie dankie vir die ondersteuning. Ek wil net dit nie nalaat nie, want wanneer ek eers begin preek en begin besig raak, vergeet ek. Ek wil net vir julle sê baie dankie. Ons waardeer u, ondersteuning, ons waardeer u liefde en ons sê vanmôre vir u baie dankie. Mag die Here u ook ryklik seën vir dit. Vermoere is een boodskap wat ek vir jy gaan bring, kan jy kyk jy achter my renoster mentaliteit. Daar het ons nou twee mooie foto's op, ons het een foto daar nogal van een wit renoster en van een zwart renoster. En ja, en ek wil graag bykie met die deel daarover, terwyl ons in die week so bykie praat, my seun is baie lief vir die Wildtuin, ons allemaal is eintlik lief vir die Wildtuin. En ons begin bykie praat oor hierdie goed, en ons praat bykie oor van die dier, en ons is bezig met het volgewoon, met begin die Here so duidelik met my praat oor een gedachte, en dit is wat ek dan vanmôre met u wil deel oor hierdie gedachte wat sê renoster mentaliteit. Nou wil jy my dalk vra, wat probeer ek sê, wat wil ek sê, wat wil ek doen? Ja, kyk, daar is baie wat dit in gemeen hou met ons, veral as jy kyk hoe word die renosters ook maar gestroop, en op die einde van die dag is hulle ook maar bedreig al, wil ek vir jy sê, so word ons baie keer as kinders van die Here, word daar ook maar op ons aanval geloods, maar God is getrou en God vat ons deur, maar ek wil met jy iets deel, met jy iets anders uit dit uit. Ek wil graag twee skrifte vir jy aanhaal, twee verse. Die eerste in Romeine 12 vers 2 is welbekende gedeeltes in die woord van die Here. Hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So jou gemoed moet verander word. Word verander deur die vernuwing van jou gemoed, is jou denkwyse, is jou optrede, hoe jy dinge sien, nê? Baie belangrik. Nou wil ek graag aan 'n belangrike, welbekende vers ook vir jy lees, hier so in Matteus 14 vers 19 sê, dis nou wat Jesus die vermeerder van die broodjies en visies, maar kyk nou, kom hier een mooi gedeelte in vers 19, toe gee hy die skare bevel, om op die gras te gaan sit, en hy neem die 5 brode en die 2 visse, kyk op, na die hemel, en dank, en nadat hy brode gebreek het, gee dit aan die disippels, en die disippels aan die skare. Baie belangrik hier gedeelte, ek wil ook gauw vir jy noem, jy wat wil kan so lang terwyl jy luister, kry jy nagmaal goedjies reg, direk na die afloop van die boodskap, gaan ons gauw nagmaal saam geniet, jy gauw nie, ons gaan dit saam geniet, so, maar ok, nou kyk ons na hierdie gedeelte, en ek sien, dat Jesus kom, en hy sien hierdie situasie, dat, jyre, wie, hoe gaan ons vir die kos gee? 5000 man, ons praat van 10-15000 mense. Hoe gaan ons hulle help? En Jesus kom en sê, bring wat julle het. En van die broodjies en visies. Terwyl hy dit in sy hand hou, kyk hy op. Terwyl hy opkyk, dank hy die Vader. Want hy weet waar sy hulp ook vandaan kom. Hy weet waar is die antwoord. En dis vanmôre waaroor ek bietjie met u wil deel. En ek wil graag bietjie terugkom na die renosters toe. En ek wil graag met u deel. En dan gaan ek kort wees vanmôre, maar dis belangrik, dis iets wat ek hoop, jy gaan vir ewig onthou. Nou, daar is baie sienings oor dit, as ek kom by diere, en elke ander ouwe ander, uitkyk, ek gee vir Jesus wat ek het het, en volgens die bronne en inligting wat ek het, so ek gaan nou nie strei as jy nou een bewaarder, een natuurbewaarder is, of een dierekundige, of ek gee nou vir jy boodskap luister, asseblief wat ek probeer sê. Amen, nou, as jy gaan opkyk, gaan jy sien, jy kry 5 types renosters, eindelijk, dit is nou recht oor die wereld, maar in Suid-Afrika die 2 grootes waarvan ons baie bekend is, is die wit en die swart renoster, as 2 types wat die Wildtuin voorkom,
die wit renoster en die swart renoster. Nou wat baie oulik is, die wit renoster, die ouens wonder baie keer, wat sien hulle nou? Want ek wil vir jou sê, die swart renoster is tamelijk skaars. Jy sien hom baie minder as wat jy ander, as wat jy witte sien. Die wit renoster, wit vir wee, is een wye bek. Hy het een wye bek, kop af, en hy wy altyd op die gras. Hy eet gras. Die swart renoster het die nauwe bek. Hy die skerp bek, swart vir skerp. Skerp bek, en hy eet graag blare. So dis waarop hy wy. Nou, jy sal hom ook meeste van die tyd sien, sy kop is op. Nou, terwyl ek besig is met die, is daar soveel goed waaraan ek dink, jou wit renoster, hy kan nie swem nie. As gevolg van die feit dat sy kop af is altyd, en hy altyd met sy kop onderste bo loop, en sy kop al swaar is met die tyd, en sy kop meeste van die tyd af is, kan hy nie swem nie, want hy is nie in staat om sy kop oor die water op te tel nie. So hy sukkel om te swem, so hy beweer hy kan nie swem nie, as gevolg van dit. Waar jou swart renoster is, het nogal 'n kranige swemmer, hy is nogal lief om in die water te baljaar. En dis baie interessant dat ek met jy wil deel vanmore, en dit is wat die Here met my gepraat het, dat die wit renoster, omdat hy so gewoond is om sy kop af te, hy is so gewoond om onder op die grond te eet, hy is so gewoond met die onderste gedeelte, dat hy nie, wanneer hy in die water kom, wanneer hy daar kom waar die water beweeg in die rivier of in die storm, dan kan hy nie oorleef nie, hy kan in die modderpoeletjies rondspeel, maar hy kan nie daar waar die water diep is nie. En ek wil vanmore vir jy sê, kind van die Here, hoor vanmore mooi, God wil hê ons moet soos daar die swart renoster wees, ons moet soos daar renoster wees, wat sê, hoor jy, my kop is op, ek eet die bo, ek soek die beste in die lewe, ek is nie tevrede met net die onderstes nie, ek is nie tevrede met die minste nie, en wanneer hy in die water kom, en daar kom baie water, is hy reg, hy kan swem, want sy kop is opgetel, en ek wil vanmorgen vir jy sê, soos die woord van die Here sê, word vernuwe na julle gemoed, wanneer ons gemoed in hierdie tyd, van hierdie koue tyd, gaan positief wees, wanneer jy gaan positief bly, dan gaan jy kan swem in die tyd wat die storms en die waters kom, en ek wil vanmorgen vir jy sê, kind van die Here, ons moet swem nou, hier is nou baie omstandighede om ons, hier is baie aanval op ons, hier is baie probleme reg oor die wêreld, in Suid-Afrika, in die politiek en die ekonomie, en noem dit mense, selfs rassehaat wat aangewakker word deur mense wat luister na wat die duiwel sê, en ek wil vanmorgen vir jy sê, volk van die Here, dis nou tyd dat ons koppe moet omhoog hou, dis nou tyd dat ons moet positief bly, want hy sê, die woord van die Here sê toch, ons moet positief bly, positieve gemoed, hy sê, blye hart, positieve gemoed, hy bevorder ook genesing, hy bevorder soveel dinge om te herstel. En het hoeveel keer gekyk in kankergevalle, dat iemand wat positief is, iemand wat heeltyd juig en jubel, iemand wat lag, iemand met 'n positieve gemoed, is mense wat makkelijk deur dit kom, is mense wat baie langer hou, is mense wat baie langer gesond bly, want jy moet positief bly. En negatieve ou, gaan sit al hoe meer terug en terug, en hy val in 'n gat van depressie, waar het baie moeilik is om uit te kom, as God se genade jou nie daai tal nie. Maar ek wil vanmorgen vir jy sê, luister, volk van die Here, God wil hê, jy moet vanmorgen jou kop optel. Jy het die keuse of jy die skrippies op die grond gaan eet, en jy het die keuse of jy die lig uit gaan eet, dit wat vars is vir jou, dit wat God vanmorgen vir jou instoor het. Jy het vanmorgen die keuse om te sê, Here, ek wil maar na het altyd kop onderste bo bly, of het ek die keuse dat ek kop altyd in die lig is. Gaan ek altyd my kop oplig, gaan ek my kop optel, en sê, Here, ek val die oorwinning. Ek wil vir jou sê, die renoster is die tweede grootste dier, wat ons het, of swaarste dier wat ons het, ook onder die diere in Suid-Afrika, en so veral ook deel van die groot vyf. Nou, jy moet baie mooi verstaan, dat die dier, as jy gaan kyk, hy lyk so so'n regte panserdier, man. Hy lyk sommer of hy reg is vir moeilikheid, hy lyk nie, 'n ding gaan hom net rondjaag nie. Hy is 'n sterk dier, hy is 'n kragtige dier, hy is 'n solide dier, en ek wil vir jou sê, ek en jy moet kragtig in die Here wees, ons moet kragtig wees, al is daar aanval op hulle, wil ek vir jou sê, daar is aanval op ons as kerk ook, daar is aanval op ons as mens, maar vanmorgen is ons oorwinnaars, die Christus wat ons die krag gee, vanmorgen is ons oorwinnaars, deur die bloed van Jesus, halleluja, karawanda, kasababayenda, ek sê vanmorgen vir die volk van die Here, ons is meer as oorwinnaars, die Christus wat in ons is, tel jou kop op, wanneer die water kom, wanneer die omstandighede kom, is daar baie mense wat het nie maak, want sy kop hang altyd. As jy een negatieve mens is, sê ek nou vir jou, gaan hierdie omstandighede jou vat tot op 'n plek wat jy nie meer kan nie. Maar as jy vanmorgen iemand is, wat sê, hoor jy, ek sien,
Ek sien die positiviteit in alles. As jy iemand is, en verskoon ek wil dit vir jou, soos hier glas water wat ek het, jy kry die mense wat die halwe vol glas sien, en as mense wat die halwe leeg glas sien, jy het 'n keuse hoe jy kyk vanmôre na dit. Jy kan vanmôre die beste sien, of jy kan die minste sien. Jy kan die probleme sien, of jy kan die uitkomste sien. Jy kan vaskyk in die vyand, of jy kan vaskyk in die koning van die konings. En ek sê vanmôre vir die volk van die Here, daarom het ek begin ook met hierdie beweging, hashtag genoeg is genoeg, want genoeg is genoeg. Ons kyk in die koning, ons kyk na die koning. Die vyand sal weet, dat ons oë is op die koning. God regeer en hy geef ons oorwinning. Tel op jou kop vanmôre, tel op jou kop en weet vanmôre, jy is oorwinnaar in Jesus naam. Tel op jou kop vanmôre en weet, as God vir jou is, wie kan teen jou wees? As God seën, wie kan vloek? As God saam met jou is vanmôre, as God na jou kyk, hy sê elke haar van jou hoof is getel, hy sê jou brood en jou water is gewis, wil ek vanmôre vir jou sê, dink jy die vyand gaan dit nou roof? Denk jy gaan dit kan steel? Denk jy gaan dit kan weghou? Ek sê vanmôre vir jou nee, God is met jou. Maar, as jy uit gewoonte vorming, jou kop altyd afgehou en altyd negatief is, kyk, jy kan jou knie afhou, dis goed om te buig voor die Here, ja. Maar voor mense staan jy op, want God tel jou op. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy gewoond is om af te kyk, en altyd jammer en kleef, so slap, hulle is nog so effek, hulle loop so, ek is so jammer. Daarom maak jy soms so boggel op die rug af van al die negatieve tyd. Ek terwyl, ek sê, na hierdie lockdown, wil ek nie my maag insteek, en anders staan so boggel op my rug. Maar ok, buiten dit, wil ek vir jy sê, dat ek tel my kop op, ek tel my skouers op, en ek sê, ek is oorwinnaar in Christus, wat vir my krag gee, ek het autoriteit, ek het gesag, dis hoe jy ook kan sien, een soldaat is 'n dapper man, hulle leer jou skouers terug, hulle leer jou om op te staan, hulle leer jou om reg te staan, so dat jy staan met autoriteit en met gesag, en ek sê vanmôre vir die volk van die Here, jy het gesag om op te staan, jou kop is op, so die water kan maar kom, jy gaan nog eens baie jare in die water, en hier die tyd waar die aanstroming kom, en hier die tyd waar daar teestand kan kom, gaan ek vandag vir jou sê, gaan jy baie jaar, want God gaan vir jou die oorwinning gee, in Jesus naam. Ek het praat gister met iemand, ek sê vir hulle, en ons praat al, en ek besef dat in hierdie tyd, wat my, die kerk is toe, die sentrum is toe, ek kan nie funksioneer soos wat ek moet of wil nie. Ek het eintlik geweldige persoonlike finansiële omstandighede rondom hierdie saak. Maar weet jy wat? Ek is 'n geweldige groot oorwinnaar in Jesus naam. Ek het meer as genoeg van wat nodig is. God kyk na my. God voorsien vir my. God stuur vir ons die kraaie. God kyk na ons. Hy kyk na ons bediening. Dit gaan goed met ons bediening. In so mate dat ons meer help as wat ons ooit mense by te help het. Ek wil vir jou sê, dis die God wat ek kan bid, maar my kop is omhoog. My kop is omhoog vanmôre, ek wil vir jou sê, in die naam van Jesus Christus, stel op jou kop, jy wat jou kop altyd laat sakkie tot hier toe, in die naam van Jesus spreek ek nou vir jou, lig op jou kop in Jesus naam, doen een manifestasie daar by jou, stel jou kop op, tel jou kop op en sê, Here, ek vat die oorwinning in die naam van Jesus Christus, en so sal het vir jou wees, jy sal oorwinnaar wees, vroeger, waar jy sal verdrink onder omstandighede, gaan jy baljaar in dit, jy sal swem in dit, en jy sal heers oor dit, as God vir jou is, wie kan teen jou wees? As God seën, wie kan vloek? God is vir ons, God is vir sy volk, en God seën sy volk. Dis al gedagte wat ek vanmôre mee gaan laat. Dis kort, maar dis belangrik. God seën jou vanmôre, in Jesus Christus naam. Amen. Ek gaan gou met u so vinnig die nagmaal hanteer, soos die Here op my hart gelê het. Prys sy soete naam. Jo, weet nie van u nie, maar ek is so bewus van die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Halleluja, halleluja. Kirabayenda, kusababayenda. 1 Korinthe 11, lees ons daarvan in vers 23, waar Paulus met sy disippels saam is, hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook in jou oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy het gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, die beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. Want wie op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Mense, is baie belangrike gedeelte hierdie, ons kan nie op onwaardige wyse dit doen nie.
Ek kan nie vanmôre verlossingsbloed drink, maar ek bly vasgevang in verslawings nie. God wil jou vrymaak vanmôre. Jy kan nie wil verslaaf bly en dink is nou maar goed genoeg, die Here verstaan nie. Nee, die Here verstaan nie. Hy het met sy bloed jou kom vrykoop. So hy wil hê jy moet vrykom. Hy wil hê jy moet skoon kom. Hy wil hê jy moet jou kop optel, man. Daai omstandighede, daai verslawing maak dat jy skouers gebuig is, dat jou kop hang. Tel op jou kop in Jesus naam. Prys sy sitte naam. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink oordeel oor hulle oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar baie onder julle wat swak is, wat sieklik is en aantal het ontslaap. Aantal wat ontslaap het is nie wat selfs gesterf het. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy met waardige wys, as jy vanmôre na God toe kom en sê, Here, hier is ek. Ek kom gebruik hierdie liggaam, ek kom gebruik hierdie bloed. Ek vat dit vir my vir oorwinning, want ek vanmôre vir jou sê, is daar genesing vir jou in Jesus naam. Vanmôre in die naam van die Here gaan krankheid verdwyn. Vanmôre gaan diabetes verdwyn. Vanmôre gaan hoofpynne verdwyn. Migraines gaan vanmôre verdwyn in die naam van die Here. Glooi my. Vat dit vanmôre vir in die naam van Jesus. Jy sit ons met daai magsweer wat jou so pla. Vanmôre as jy daai nagmaal gaan gebruik, of jy nou 'n stukkie brood het met water, of jy wat ook al het, 'n stukkie koekie het met druiwesap. Ek wil vanmôre vir jou sê die nagmaal wat jy vanmôre gaan gebruik, gaan God jou gesond maak en daai magsweer sal verdwyn in Jesus naam. Hoor vanmôre die woord van die Here. God raak sy volk aan. God doen vanmôre ons aan met krag en met heerlikheid. God is vanmôre om homself aan ons en met ons te openbaar. Ek wil hê jy moet mooi hoor vanmôre, volk van die Here. God sê vanmôre deur sy gees, ek moet vir julle sê op hierdie oomblik, hy sal na ons kyk. Daar kom donker tye in Suid-Afrika. Hoor vanmôre die woord van die Here, maar God sê, ek sal my kinders bewaar. My kinders moet by my bly. Ek is 'n rots waarop hulle moet staan en hulle sal staande bly terwyl daar baie storms kom. God sê vanmôre, soek my tydig en ontydig. Ek gaan myself en my diensknegt en diensmaagd openbaar. Daar gaan drome gedroom word, gesigte gesien word, maar julle moet fyn hoor, sê die Here, want baie sal sê, so sê die Here, dan sit nie God nie, maar julle sal hoor wanneer die profete van God praat en sê, so sê die Here, en julle sal weet, dit is die rigting, dit is die leiding wat julle moet volg, en julle sal weet, God tel julle op, en God draai julle deur, nie net in Suid-Afrika nie, reg oor die wêreld sal ek vir my kinders partydig wees, so spreek die Here, halleluja, ek wil dan nou vanmôre kom, en ek wil hierdie brood neem, en hierdie beker vanmôre. En ek wil vir u sê terwyl u vanmôre so neem, Vader, dank ons u vir hierdie brood wat ons kan neem. Ek dank u vanmôre vir hierdie liggaam van Christus wat u vir ons gegee het. En ons wil dit vanmôre gebruik, ons wil dit neem en sê dankie vir die genesing wat daar is deur Jesus se wonde. Dankie vir sy liggaam wat vir ons gebreek is sodat ons vanmôre vry kan wees deur Jesus naam. Neem vanmôre die brood saam met my in Jesus naam. Amen. Ja, vir my huisgenote bied ek ook vanmôre aan. Geniet dit saam met my, neem die brood vanmôre. Prys sy soete naam. Net so na die brood, hy beker geneem, sê is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, my bloed gestort vir baie. Ek wil vanmôre vir u sê, daai woordjie baie pla my, maar nog al die jare. Dis nie vir almal nie, want almal wil nie Jesus aanneem nie. As mense wat terg, as mense wat spot met God, die sataniese kerk wat oopgemaak het in Kaapstad, en ons dink is alright, ons mense dink is ok, en wil vir jou sê die Here gaan kom, en elke knie sal buig, en elke tong sal bely dat Jesus is die Seun van God. Vanmôre gebruik ek hierdie bloed tot genesing, tot versterking in die naam van Jesus Christus. Dankie Vader, ons dankie vir my. Amen, soos u vanmôre daai bloed drink, vat dit tot genesing oor jou liggaam, vat dit vanmôre tot oorwinning vir jou liggaam. Vader, ek spreek nou lewe oor elkeen af, elkeen wat siek is, as jy vanmôre krankheid het, wil ek vir jou vraag, as dan maak my God nie saak nie, ek voel gelei ek moet dit doen, brei jou hande uit na hierdie kamera toe, of brei dit uit vanmôre, dalk nie jou foon toe, en sê, Here, of steek dit net op, eintlik vir die Here, steek dit op, ek steek vanmôre, ek gaan my arms uitsteek na die kamera toe, en so bid ek, soos wat ek het doen, vraag dat die Here jou sal raak sien, dat die Here vanmôre jou sal hoor, dat die Here vanmôre sal genees, dat die Here vanmôre sal versterk, dat die Here vanmôre volkome werk sal doen, terwyl ek baie oproepe kry van mense, wat positief bevind is met die corona, in die naam van Jesus Christus,
spreek ek lewe en oorwinning oor julle af in Jesus naam. Ons het onlangs iemand gebid wat die virus gekry het en hulle het gesê hulle weet nie wat nie, hulle het positief getoets, ons het gebid, ons het aangesig van die Here gesoek, hulle het deur 2 weke gegaan, is weer getoets, hulle is skoon, hulle het geen simptome gewys nie, God is getrou. Weer as mense nou sê, ja, want is 'n klug, ek sê nou vir jou, daar is mense wat regtig ernstig siek is oor het, ek het selfs mense verloor wat ek ken al aan hierdie virus. Maar ek dank die Here dat God is God en God bly getrou, elke krankheid, of het 'n hoofpyn is, of dat de kanker is, sal gehoorsaam wees, as Christus praat, vanmorgen spreek ek lewe oor jou, ek spreek geneesing oor hoofpyn, ek spreek geneesing oor diabetes, ek spreek geneesing, jy wat ook sit met enige ander joint kwale, of lichamelike kwale, in die naam van Jesus Christus, roep ek lewe en oorwinning oor jou af, ek spreek vanmorgen geneesing volkom oor jou af, maar Vader, ek kom ook vanmorgen, en ek bid, voorsiening vir hulle wat finansies kort, hulle wat vanmorgen vra, Here, ek is bekommerd, ek weet nie waar kom my volgende broodjie vandaan nie, in die naam van Jesus Christus spreek ek oorwinning vir jou af, voorsiening vir jou af, en uitkomst vir jou af, jy sal hê, terwyl ander dalk net nie sal jy hê, so dat jy kan uitdeel spreek die Here, God gaan vir jou voorsien, luister vanmorgen, jy is die kop en nie die stert nie, God seën, en niemand kan keer nie, as God seën, is het waarlik geseën, hy van daai broodjies en visse sê, hy vermenig dit vir jou vanmorgen, hy vermenigvuldig dit, en God is getrou, mag Heere die seën, mag Heere die salf, tot ons weer gesels, groete van my pastoor Jacob Titeur, die liefde van die Heere, sy met elkeen van julle, in Jesus naam, Amen en Amen, prys en